Die heilige van die dag vir 1 Februarie is Sint Bridget van Ierland, wie ook bekend staan as Sint Bridget van Kildare. Die kind Bridget is in die 5de eeu in Ierland gebore en sy is een van die drie groot beskermheiliges van die land, tesame met Sint Patrick en Sint Columba. Haar pa was 'n heidense hoofman en haar ma 'n Christen slavin. As kind het sy die geloof by haar ma geleer en daar word gesê dat sy deur Sint Patrick self gedoop is. In haar leeftyd was Bridget veral bekend vir haar oormaat van vrygewigheid. Sy self wou nie trou nie, maar sy wou haar lewe aan Christus wy. Haar pa het haar probeer dwing en selfs gedreig om haar te verkoop. Uiteindelik het sy, nadat sy haar roeping gestand gebly het, die kans gehad om die klooster te betree. In ongeveer die jaar 470 het sy in Kildare 'n klooster gestig. Die klooster het 'n belangrike plek van gebed en opvoeding geword. Later het sy ook 'n klooster vir monnike begin wat sy self gelei het. Bridget het nooit opgehou omgee vir armes en siekes nie. Verhale word vertel van hoe sy kos onder die armes uitgedeel het, mense versorg het en verpleeg het en selfs haar pa se swaard aan 'n bedelaar gegee het sodat hy sy gesin kon voed. Haar gasvryheid was reg oor Ierland bekend. Sy is in omstreeks 525 oorlede. Tot vandag toe word sy onthou veral deur die St Bridget kruis, 'n kruis wat van russies gemaak word en wat in huise gehang word as 'n teken van beskerming en God seën.